Welkom by Suiderparel. Hier is 'n paar belangrike datums wat jy iewers kan neerskryf of sommer net so rustig sit en probeer vaslê in jou geheue. Om die 9 November het ons Bergkerk. Dit is 100% reg, Bergkerk. Jy kan dit nie misloop nie. As jy nog nooit by Bergkerk was nie, is hierdie ideale tyd vir jou om te gaan. Dit gebeur die 9 November net hier oor kan die pad by Picardy Gasteplaas. Hou asseblief al die aankondigings en al die pamfletjies en alles dop by die kerk vir verdere reëlings rakende parkering en hoe ons te werk gaan vir die dag. Pak so lank jou piknikmandjie en wees reg vir 'n ongelooflike lekker oggend buite by Bergkerk by Picardy Gasteplaas. Daar sal wel 'n 8 uur diens hierso in die kerk wees waarby ons nagmaal gaan hou. Daar is ook 'n nagmaal wat bedien word saam met die doop by Bergkerk. Om die 12de November het ons nuwe lidmaatfunksie. Dis 'n funksie vir al die nuwe lidmate van ons gemeente. As jy nog nie by 'n nuwe lidmaatfunksie was nie en jy's wel nie by ons gemeente, dan wil ons jou graag uitnooi. Kontak asseblief die kerkkantoor of op die WhatsApp sou deurgaan of die kerkblaadjie, vul die vorm in en maak seker dat jy kontak maak met die mense by die kantoor sodat hulle vir jou die uitnodiging kan gee. Vrylik en verniet vir jou, kom geniet 'n aand van lekker eet en lekker saamkuier en kom sien presies wat dit is wat Jesus in ons gemeente doen. Daar is 2 baie belangrike fondsinsamelingsgeleenthede. Die een is die 8de November, dis Debate van Rusoord, en dan ook die 16de November waar Jannie de Tooi optree. Kyk asseblief in ons Sondagblaadjie vir verdere inligting rakende hierdie 2 geleenthede. Die 19de November is ons Legendes Kersete by ons restaurant hier onder by Simonsvlei. Maak seker dat jy jou inskrywing by die kerkkantoor kry en dat jy jou bespreking in het vir hierdie ongelooflike geleentheid. Dan as jy in die afgelope 5 jaar enige veranderinge in jou adres, jou e-posadres, jou telefoonnommer gehad het, kontak asseblief die kerkkantoor en stuur asseblief vir ons die regte inligting, juis sodat ons kontak met jou kan hê. En dan laastens, maar nie die minste nie. Ons wil jou graag uitnooi na ons aanddienste toe. Dit gebeur elke Sondag aand van 6:00 tot 7:15. Direk na die aanddiens is natuurlik ons tieners gelaaid. Maak seker as jy 'n tiener het dat hy asseblief by daai aande betrokke is. Ons is besig om te beplan aan 'n groot kamp vir volgende jaar en ons wil nie hê enigiemand moet uitmis nie. Daar is egter die 9de November nie 'n aanddiens nie, omdat ons almal saam by Bergkerk is die middag. Mag jy vandag se erediens geniet. Goeiemôre geliefdes, dis Sondag die 2de November 2025 en wat 'n voorreg. Ons het as Legendes se bestuur vir leierskap hierdie week vergader en teruggekyk oor die jaar wat verby is en al die groot hoogtepunte en al die wonderlike dinge wat ons beleef het. En hoe dankbaar is ons dat die Here vir elkeen van ons sorg, veral wanneer ons hier in die skemertyd van ons lewe begin leef en ja, nog voluit leef en baie dinge het waarna ons uitsien, maar ons ook ervaar dit van ons geliefde vriende om ons ontval en dat ons daarmee vrede moet maak en voluit uit die Here se genade moet lewe elke dag. My vrou sê dikwels, ouderdom is eintlik irrelevant, want enigiemand kan siek word, enigiemand kan oud word, enigiemand kan sterf. En ons leef gelukkig nie in vrees nie, ons lewe met vertroue, ons lewe met die wete, die Here is by ons en hy dra ons. In die eerste kwartaal het ons gekyk na 'n gemeente wat lewe vir Christus en dat ons hele fokus op Christus is. Dat ons uit hom en deur hom lewe, want hy is die weg en die waarheid en die lewe. In die tweede kwartaal het ons veral gekyk na die liefde van Christus wat ons aan mekaar bind. Daar is soveel mekaar tekste in die Bybel dat ons sal bid vir mekaar, sal omgee vir mekaar, mekaar se laste sal dra. En dat ons mekaar so lief sal hê soos wat Jesus ons lief gehad het. En ons kan dit net doen as Christus se werklikheid in ons harte en in ons lewens is en in ons gemeente is. En gelukkig is hy. Maar in hierdie laaste gedeelte van die jaar wil ons veral fokus op die ander. Christus, mekaar en die ander. En hoekom is die ander belangrik? Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. So lief het God die hele wêreld gehad.
En as Jesus sy opdrag voltooi het, sy aardse opdrag voltooi het, dan stuur hy sy disippels en hy sê, gaan dan na al die nasies toe. Maak hulle my disippels. Doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te doen wat ek julle beveel het. En daarom is dit ons fokus vandag, gaan ons gesels oor die ander en die wonderlike tekste in die Bybel wat gaan oor die nie-gelowiges, die nie-Christene, die buitestanders en hoe ons as Christene in ons hart teenoor hulle moet voel en teenoor hulle moet optree. Kom ons word 'n oomblik stil. Waar 2 of 3 in my naam vergader is, het Jesus gesê, daar is ek in julle midde. En daarom, geliefdes, die Here is hier teenwoordig. Beleef dit net daar waar jy is. Waar jy ook al sit, luister na hierdie boodskap. Word bewus van die Here se nabyheid. Word bewus van sy teenwoordigheid by jou. En in sy naam, genade en vrede van God ons Vader, deur Jesus Christus ons Here en die kragtige werk van sy Heilige Gees. Amen. Ons kernvers vandag is Filippense 4 vers 5. Laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word. Die Here is naby. Laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word. Dit is die vertaling van die 2020 Bybelvertaling, 'n pragtige en wonderlike vertaling van die Bybel. Hierdie vriendelikheid is deel van ons Christen se mondering in hierdie wêreld. En Paulus praat ook elders van die vriendelikheid van Jesus. En onthou, hy het Jesus nie as 'n persoon geken hier op aarde nie. Hy was die een wat Jesus vervolg het. En hom eers later ontmoet het. En as Jesus aan hom verskyn, met hom praat, met hom kommunikeer, dan ontdek hy 'n ander gesig van Christus as wat hy as 'n aardse rabbi en fariseer oor Jesus gedink het. Die prentjie wat hy oor Jesus gehad het, het radikaal verander. Want nou het hy hom omhels as sy eie verlosser, sy middelaar, sy saligmaker, sy Here. Het hy hom ontdek vir wie hy regtig is, het hy die vriendelikheid van Jesus ontdek. En ja, Jesus was 'n vriend van tollenaars en sondaars. Dit nie beteken hy het saam met hulle gedrink of gedobbel of kwaad gedoen wat hulle aangevang het nie. Maar hulle het ervaar in sy teenwoordigheid. Hier was 'n sagtheid, 'n deernis, 'n wonderlike genade wat hulle kan transformeer. Hulle kan oplig bokant hulle self. Hulle kan help om hulle ware self te ontdek as hulle, ja, soos Jesus gesê het, hulle self verloon en hulle self kruisig. En Jesus omhels, dan vind hulle self. Dan ontdek jy jou ware identiteit, jou ware self. As man of vrou van God, as kind van God in hierdie wêreld. Dit is hierdie wonderlike evangelie wat mense vry en nuut maak. En ons het in hierdie afgelope tyd ook die reformatie weer gevier van meer as 500 jaar gelede. En Martin Luther kon so aangrypend hieroor skrywe. En uiteindelik kom hy uit by die ander, maar waar begin hy? By Christus. Hy begin by God se genade wat hy uitstort oor ons. En ek en jy, ons is magteloos, ons kan niks doen om onsself te red nie. Ons kan geen goeie werke bydra nie. Ons het geen aandeel in ons verlossing nie. Ons kan nie met God onderhandel sodat ons vrygespreek kan word van al ons onreg en sonde en kwaad wat ons in die verlede gedink of gedoen het nie, of net nagelaat het om te doen nie. Maar toe hy ontdek dat God uit vrye genade hom aanvaar, sy sondes uitwis en alles wat hy het op hom geneem het, dat Christus hierdie wonderlike ruil gedoen het, dat hy al ons kwaad en sonde op hom geneem het. En al sy heiligheid en goeie werke om ons skouers kom hang het Martin Luther sy hele idee van die geregtigheid van God verander. Het hy God lief gekry waar hy hom voorheen gehaat het hy gesê. Het gevoel God is onbillik en onregverdig. Maar nou het hy ontdek,
hoe groot God se liefde vir ons is. En sê hy, kan jy nie anders as dat jou hart hierdie soetheid van God se liefde sal proe en dat dit jou hele gesindheid sal verander. En as jy dan ontdek dat jy sonder werke, net uit genade, vrygespreek is, 'n nuwe lewe ontvang het, dat God besig is om jou van binne te vernuwe en te transformeer deur die krag van sy Gees, dan kan jy nie anders as om goeie werke te doen nie. Dan stem jy saam met Paulus dat ons gered is om goeie werke te doen. En kan ons goeie werke soveel beteken vir die ander, vir die mense daar buite, ook vir die gemeenskap en die samelewing. Maar dit begin by die huisgesin van God. Hier waar ons leer om mekaar vurig lief te hê, soos Petrus gesê het, maar dat ons die ander sal respekteer. En ek dink ek kan sonder vrees vir teenspraak sê, die Christelike geloof is die enigste godsdiens op aarde wat so positief praat oor die mense buite en wat hulle mense oproep, dat God sy volgelinge oproep, sy kinders oproep, om met soveel liefde, geduld, vriendelikheid en omgee teenoor die buitestanders op te tree. En hierdie verhouding was nie altyd so maklik nie, want baie van die Christene is in hierdie vroeë tyd swaar vervolg. Tessalonisense praat van hierdie mense wat gedurig vervolg word en nogtans sê hy in Hoofstuk 5 vers 15, maar beywer julle vir wat goed is vir alle mense, vir alle mense. Sê Paulus in Romeine 12, moenie kwaad met kwaad vergeld nie. En Ridderbos sê, Herman Ridderbos, dit is hierdie hoofstuk veral waarin Paulus met hierdie Christene praat oor hulle lewe in Rome. Waar keiser Nero hierdie Christene wreed vervolg het. Maar hy sê, moenie kwaad met kwaad vergeld nie, maar sover dit in julle vermoë is, lewe in vrede met alle mense. Moenie self wraak neem nie, geliefdes. Laat dit oor in die hande van God, want vreeslik is dit om te val in die hande van die lewende God. Laat hy oordeel. Petrus sê dieselfde in 1 Petrus, as hy sê dat Jesus gelei het vir ons sondes. Hy die regverdige, hy wat nie sonde gehad het nie, vir ons sondes, vir ons wat skuld gehad het. Maar vir die Jode en die Romeine daar om die kruis het hy nie vervloek en beledig nie. Inteendeel, hy het vir hulle gebid, sê Petrus. En so vra hy ook van ons, dat ons Jesus se voorbeeld sal volg, ook in ons houding en ons optrede teenoor die ander, die wat daar buite staan. Het lied so mooi gesê, dat ons mense met deernis en liefde sal behandel, selfs al begroet hulle ons liefde, met 'n ongeërgde of ongeskikte houding, al stel hulle nie belang nie, al gooi hulle dit terug in ons gesig, dat ons sal aanhou om liefdevol te wees, dat ons sal aanhou om goed te doen, al word ons liefde verwerp, of al kry ons nie erkenning nie, of kry ons daar kritiek wanneer ons probeer om die goeie te doen. En sê Petrus vir die gemeente, julle moet aanhou om goed te doen, en sorg dat julle volgens die wette van die land lewe. Julle moet die keiser eer, maar God vrees. God is baie groter as die keiser. Geweldig belangrike ding wat hy sê in hierdie eerste eeu. Hy leer hulle hier baie duidelik hoe belangrik dit is om aan God groter respek te betoon as aan die keiser, aan die regering van die dag, om te doen wat in God se oë reg is. En dan sê hy, as iemand julle dan veroordeel, dan moet dit nie wees omdat jy misdadiger is nie. As hulle jou veroordeel omdat jy doen wat goed is, dan goed en wel, Christus sal die eer kry. Maar sorg dat jy onbesproke lewe in hierdie wêreld. En dan sê hy, as iemand dan van jou vra, maar hoe kry jy dit reg om in hierdie moeilike omstandighede, waar jy vlugteling is ver van jou huis, van jou tuisland af, in 'n vreemde land, hoe is dit moontlik dat jy so hoopvol lewe?
dan moet jy met groot nederigheid en beskeidenheid antwoord, dat dit God se genade is wat jou daarin help, en jou die krag gee om dit te doen. En vir die mense in Filippi sê hy, julle gedrag moet altyd so wees, dat die mense buite sal weet dat julle aan Christus hoort. Hy sê dis die hoofsaak, dis die belangrikste wat hy graag van hulle wil kom beklemtoon. Hulle gedrag, hulle optrede, moet in ooreenstemming met die evangelie wees. Daar moet nie vals note wees. En hulle moet hulle in geen opsig deur die teenstanders laat afskrik nie. Hulle moet nie bang wees. Want Christus het hulle geroep om nie net hierdie genade te ontvang nie, maar ook om vir hom te ly. Groot woorde. En dan sê hy vir hulle, julle moet nou tussen hierdie mense leef, gehoorsaam aan Christus, en julle moet sy beeld en sy liefde in hierdie wêreld uitdra, want julle skyn soos sterre in die heelal, sê die nuwe vertaling. Julle skyn soos sterre in die heelal. In 'n krom en verdraaide geslag, waar mense geen respek vir God of vir sy woord het nie. Dra julle die woord van die lewe, hou julle vas aan die woord van die lewe. En dit beteken dat ons die vriendelikheid van Christus in hierdie wêreld gaan uitdra. Dat ons deernis sal hê met mense wat swaar kry. Dat ons sal kyk na die kerk se voorbeeld. In die vroeë kerk byvoorbeeld was daar twee wonderlike broers, Basilius en Gregorius. En Basilius het gepreek oor liefde vir die melaatse en Gregorius het dit baie konkreet kom toepas. En gesê, maar as my broer sê ons moet huise bou vir die melaatses, kom ons doen dit dan, want hulle het nie geld nie. En kom ons kyk na elke melaatse soos wat Jesus ons geleer het. Hy wat die melaatses aangeraak en genees het. Sien Christus in elke melaatse raak. Voed hom, klee hom, ontferm jou oor Christus in hierdie melaatse broer of suster van jou. Filippense sê, hy weet nie van een huis in die wêreld vir melaatses wat nie 'n Christelike naam dra nie. In die veraf Indië is die enigste mense wat hulle ontferm oor die melaatses, die Christensendelinge wat daar werk onder hulle. Wat 'n getuienis. En by die konsilie van Nicea in 325 na Christus het hulle gesê, waar die kerk ook hulle kathedraal bou, daar moet ook 'n hospitaal gebou word, sodat mense versorg kan word. En ons weet hoe baie Christene het as medici, dokters of verpleegers uitgereik na ander, ook nie-gelowige mense, om hulle te help, om hulle by te staan, om hulle te begelei, selfs tot by die dood. In die tyd van die reformatie het Calvin ook gesê, as jy enigszins jou naaste gaan beledig, minag, of kwaad gaan aandoen, minag jy Christus, want elke mens is 'n beelddraer van God. Dit is nie maklik om hierdie woorde van Jesus te gaan uitleef nie. Dit is nie maklik om dit in die praktyk te gaan doen. Hoe doen ons dit? Waar doen ons dit? Waar begin ons? Daar was mense soos William Wilberforce, wat die roeping ontvang het om teen slawerny te veg. En hy het gesê in die begin in die Christelike kerk was die klein groepie gelowiges magteloos om iets te doen teen slawehandel, want 50% van al die mense in Rome was slawe. En 'n klein persentasie was Christene. Maar hier in Engeland, waar ons die gesag het, waar ons die besluite kan neem in die parlement, kan ons mos nou nie aanhou om mense gewelddadig teen hulle sin van hulle families te gaan wegvat, in kettinge te boei en te verkoop nie. Mense se waarde is te waardevol in die oë van Jesus Christus. En daarvan is baie spore in die Nuwe Testament alreeds te bespeur. En so het Engeland geweldige groot bron van inkomste prysgegee om dit te doen wat William Wilberforce en die ander Christene saam met hom bepleit en deurgevoer het.
Ongelukkig is daar nog steeds vandag 250 miljoen mense wat deur mensehandel en slawehandel verkoop word oor die wêreld heen. Maar gelukkig is dit nie meer 'n algemeen aanvaarde standaard nie. Christene kan 'n verskil maak. Een mens kan 'n verskil maak. Maar soms is dit nie hierdie groot dinge daar ver nie. Soms is dit maar net 'n koffietjie drink saam met iemand wat alleen is. Soms is dit net om iemand raak te sien wat hartseer is. En nie met 'n vinnige antwoord te kom nie, maar net regtig te luister. Philip Yancey het vertel dat sy vrou in die strate van Chicago baie gedoen het om ouer mense te gaan help wat baie arm was. En wat geen hoop meer gehad het nie, geen inkomste meer gehad het nie. Nou baie maniere het hulle fondse ingesamel en hierdie mense gehelp en ondersteun, maar een verhaaltjie het my diep geraak. Daar was 'n oom Kruider. En op 70 al was sy katarakke so erg dat hy niks meer kon sien nie, maar hy het gesê, ag ek gee tog nie om nie. Miskien was dit omdat ek as 'n jong seun na meisies gekyk het en nou is dit maar my straf. En hy het 'n lus vir die lewe verloor. Maar hierdie vrou het iets in hom raak gesien wat hy self nie raak gesien het nie. En sy het hom lief gekry en hom gereeld gaan besoek. Sy het hom eers op 90-jarige ouderdom leer ken. En sy het vir hom met grappies en stories en sommer net lekker laat lag by tye hom ooreed om vir hierdie operasie te gaan. En wat 'n oomblik. Toe hy daai operasie uitkom en hy kan weer die blou lig sien en sy kleinkinders sien, het sy lewe weer nuwe betekenis gekry. So dinge wat ons doen, wat ons self dalk dink is nie belangrik nie, is nie groot nie, kan 'n groot verskil in iemand anders se lewe kom maak. Laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word. Mag die Here ons help om Christus se vriendelikheid uit te dra na elke persoon wat oor ons gemeente se pad kom. Mag die Here jou vervul met sy gees, want die vrug van sy gees is vriendelikheid. En dat ons Christus se vriendelikheid in hierdie wêreld sal weerspieël. Kom ons bid saam. Liewe Here, ons bly in 'n land wat baie swaar en moeilike tye beleef. Met groot hofsaake, groot ondersoeke wat aan die gang is oor korrupsie en polisiekorrupsie en boosheid. En dit lyk soms vir ons of hierdie dinge hoogtyd vier en die oorhand kry. En tog weet ons, Here, dat Jesus Christus aan die regterhand van die Vader sit en dat hy eendag sal kom om te oordeel en dat hy rekenskap sal vra van elke persoon en dat ons 'n roeping het om in hierdie wêreld 'n verskil te maak. Of dit op 'n klein plaaslike vlak is of op 'n groot verhoog voor 'n groot gehoor, dit maak nie saak nie. Maar U gee vir ons as Christene baie geleenthede om die vriendelikheid van Christus uit te dra, om die liefde van Jesus aan alle mense te betoon, om te sien hoe dat hy hulle lewens kan nuut maak, kan transformeer, om meer en meer die beeld van ons Skepper uit te dra. Vergewe ons, Here, waar ons tekort skiet. Vergewe ons waar ons soms ons entoesiasme verloor. As ons aan die einde van die jaar moeg en moedeloos word, help ons om ook in hierdie tyd opnuut deur die boodskap van Kersfees aangeraak te word en te weet, U het ons nie alleen gelaat. U het U Seun gestuur om vir ons 'n broer, 'n vriend te wees, om vir ons God se gesig te kom wys. Spreek ons asseblief vry, Here, van alle kwaad en alle sonde. En gee dit ons as nuwe mense verantwoordelik en toegewyd sal leef, dat ons daardie ou slegte natuur in ons sal doodmaak, al die slegte begeertes sal onderdruk en gehoorsaam aan U sal leef, dat ons begeertes sal nuut word, dat ons sal begeer om of ons eet of drink of enigiets doen, U groot naam te verheerlik. Seën asseblief vir die gemeente, Here, in al sy werksaamhede. Hou U hand oor elke amptenaar, elke leraar, elke lidmaat, oud en jonk. Seën elkeen wat siek is, dra hulle, Here,
vertroos elkeen wat dit nodig het, en gee dat ons as gemeente soos helder sterre in die heelal sal skyn. In Jesus se naam bid ons dit. Amen. Geliefdes, mag die Here vir jou ook dra in hierdie November en Desember tyd van die jaar. Mag jy vol vrede en vreugde in jou hart lewe. Ontvang ook nou die seën van die Here. God wat vrede gee, sal jou hart kom vul met alle vreugde en vrede deur die geloof. En jou deur die Heilige Gees vul met nuwe hoop. Amen. 'n baie mooi week vir jou.